Welkom bij de heel eerste episode van die Voor Altijd Cocktail Kuier. En ons kuier vandaag met een van ons gunsteling mense, Pieter Koen. Baie dankie. Dit is my baie lekker om hier te kan wees. Dankie Pieter, die voorreg is ons in. Een heerlijke cocktail saam met twee goeie vrienden. En ons gaan vandaag die Pieter se picnic cocktail aandurf. Het klink heerlijk, het gaan lekker wees, wat het ons nodig. So dit is een baie lekker eenvoudig, ou wil ons met die picnic ook nie te veel moeite hee en maak vir jouself. So dit is een baie eenvoudige dingetjie. Ek dink die belangrikste gaan wees om die kleur en die geur van jou cocktail daar te sit. So ek hou nogal van die geel, jy weet, dit is altyd vir my, dit herinner my aan die somer, jy weet, die warm, lekker gevoel. Maar dan wil ou ook cool wees, dis ook my ek een bietjie limonade gevries het, limoensap vir jy gevries het. Dan kom ons by die skop. Dit is nou, kyk, ek is een groot aanhanger van whisky. Lekker whisky of so. Hy ruik lekker, nee. Hy ruik lekker. Ek voel op die palet. Ek kan proe, as jy wil pak. Ja. Ek denk ek gaan die eindproduk proe, nene. En dan natuurlijk is het nog maar net hoe jy dit by mekaar sit, hoe jy dit bedien. Dan rond jy hom af met een kleurvolle ietsies. Kijk nou. Cherrykie daar. Like the cherry on top. Redelijk eenvoudig, steek ons in die berg, het kan ons help. Ek denk ons moet net hierdie twee asjeblief by mekaar gooi. Dit is eindelijk so eenvoudig. Hierdie naweek, yes, baie lekker, baie lekker. Ek het so 2-3 jaar terug, het ek aan een gedachte gedink, en ek denk is ek ook maar met huis vol kinders, wat ek skielik ryker geword het, so die jare. Toe denk ek, wat so lekker by mekaar kom, sal daar wees, as om een familie picnic te doen. Jy weet, die ou so gewoond, jy moet na een concert gaan kyk, jy moet in die saal gaan sit, wat ook lekker is. Maar toe denk ek net, om lekker uit te hang, saam met vrienden en familie. Kom ons begin met een picnic, jy weet, ons noem hom die Pieter Koen picnic, en ook vir die ander rede is, hoeveel keer sien ons mekaar nie, by een geleentheid, by een fliek premiere, of by een optrede, of so, en sê, luister, ons moet kuier, wanneer gaan ons bykie kuier. So, hier is nou die ideale geleentheid. Ek stem saam, ek is mal oor picnics. Baie lekker. En ek denk ek gaan dalk met my dogtertjie daar. Want mens soek altyd as een ouwer ietsie lekkers om te doen. Maar bring haar maaikies ook saam, bring julle maaikies ook saam, laat kom kuier julle saam. Alright. Ok, so ek het albei van jullie bestanddeel hier ingegooi. Ja, laat hulle nou lekker, ja, laat die saus nou mooi bietjie meng. Ek gaan nou net langer laat werk, jy weet, stel van dat sy nou alles by mekaar gooi. Kijk hoe handig is ek. Hou nie die deksel op. Hy kom. Ja, hoe sy, ek moet net sê, so lekker om te sien hoe hulle dit doen. Jy weet, en terwijl hy oop is, gooi som hierdie by. Jy weet, ouwe nou, hierdie saus moet nou lekker met mekaar meng en hulle met mekaar ontmoet. Daar in die middel, daar sy. Dis nou die skop. Dis nou, ah, is die skop. Dis nou die biscuit, wat ons nou gaan skit. Soos hulle sê, knippie sout, gooi maar knippie suiker op by. Roer hom gauw weer daar in vir ons. Kan ek een limoetjie sê? As een blik doen. Goeie daar. Soek jy een dinskijfie, wat soek jy? Ja, net so lekker. Hy moet maar redelijk omstevig maak, want hy moet nou mooi hier oor die... So Pieter, terwijl jy hier bezig is, het ons vinnige vir altyd vraagies vir jou. Ek luister. Wat herinnering sal jy vir altyd kan onthou? Ek denk daar is nogal een paar, jy weet, ek denk... Die geboorte van ouse kinders is altyd die herinnering wat ouwe vir altyd wil onthou. Kuiertjie saam met my pa. Ja, ek dink dit is nogal een goeie wat lekker vaststeek. Wie se hand sal jy vir altyd kan vasthou? Ja, my vrousin. Jy weet, as die lewe so'n bietjie druk en die skoene voel so'n bietjie, hulle is nou te styf. Waarmee sal iemand jou vir altyd kan bederf? Een lekker kuier. Nooi vir een braai of een picnic en ek is daar. Ons praat nou lang van nooi vir braai. Ja. Maar hier is hy, kom ons proem. Ek dink hier is jou cocktail. Kom, val in. Gaan ons. Julle, strijd. Hy is lekker. Strijd, die proe nie is hy. Ek proe die vitamin C. Ek weet, is nou die eerste episode. Maar definitief die laaste. Nee, die competitie is... Die bar is gelig. Ons wil graag mense nooi na die Pieter picnic. Dis die 31ste, is hierdie sondag. Yes. Wat is een lekker vraagie? Man, ek dink mense is nogal gewoond om televisie te kyk ook, as hulle nie rolprent en gekyk nie, en ek is by een kanaal betrokke. Nou vir my die program wat ek op saterdag aand
aanbied op daai kanaal. Gaan sit daai antwoord op Facebook vir ons onder die video en dan staan jy natuurlik die kans om 2 kaartjies. Is dit reg is met julle? Kom ons maak dit vir 'n gesin man, ja. Maak dit ten minste 6 kaartjies. Lekker. 6 kaartjies na die Pieter se piknik hierdie Sondag te wees. Sien jy daarna. Nee, dankie vir jou kuier, ons waardeer dit. Baie dankie man. En natuurlik as julle hierdie lekker cocktail wil probeer, is op ons Facebook plat en die resept gaan ons ook net vir julle weer wys. So, ja. Klim in. Geniet om julle, geniet om.